Goeiemôre julle, baie welkom by Pitstop. Eerste keer in 'n maand of twee wat ons weer saam bietjie met julle so kuier. Dis vir ons regtig 'n wonderlike voorreg om 'n besondere gas te hê vir Jaco Strydom. Julle onthou hom seker bietjie die wat in ons gemeente is, so 'n paar jaar terug was hy hier vir 'n Pinkster. Is dit nog voor COVID? Jaco, dis voordat ons geweet het dat VC gaan staan voor COVID, nie voor Christus alleen nie. Maar laas jaar het ons bietjie ook met hom gesels oor sy eerste boek, sy tweede boek eintlik. Hierdie is sy derde boek. Ek wil sommer dit vir julle wys. Ons gaan so 3 gesprekke hê oor hierdie boek. Alle Sondags welkom. Dit is beskikbaar by al die bekende boekwinkels, by Bargain Books en Exclusive Books en Koen Books. Julle wat Kindles het, julle kan dit daar ook koop by Amazon en by Takealot. Dis 'n lekker Kersgeskenk. En Jaco, ons gaan sommer net so 'n paar gedagtes deel oor hierdie boek vir die volgende 3 weke. Miskien kan jy net die mense bietjie herinner, wat is jou groot roeping? Waarmee is jy besig? Dit is baie interessant waarvoor die Here vir Jaco ook geroep het en elke dag voor gebruik. En dalk die agtergrond, hoe het hierdie boek ontstaan? En dan gesels ons maar oor 'n tema of 2 wat in hierdie boek voorkom. Dankie Anton. Ek is by Echo Jeugontwikkeling. Ons het, ek sê altyd, ek soos 'n selfoon met baie apps oop. Ons het 'n klomp huise vir jong mense in nood. In Pretoria en Johannesburg en Kaap en ons het 'n plaasprojek. So ons sê, moeilikheid is ons besigheid. En as iemand vra hoe gaan dit, dan sê ek, moeilikheid is ons besigheid en business is booming. So dis maar wat ek doen. En dan die boek, Lux Werby het gevra, wil ek nie 'n boek skryf weer nie. En toe sê ek wel, is 'n klomp goed wat ek reeds geskryf het. Ek het lank vir beeldrubrieke geskryf en vir tydskrifte en koerante en allerhande forums. En dan het ek ook 'n blog en toe het ek gesê, miskien waarvan ons vat 'n seleksie van daai goed en ons maak so bundel wat so deurmekaar en random soos die lewe is wat oor allerhande temas gaan. Mm-hmm. En toe het ek die boek geskryf, ja. Of eintlik het ons net saamgesit. Ek het 'n klompie nuwe goed bygeskryf, moet ek dan sê ook vir die boek. Ek het so houthuisie op 'n rivier daar in die Vrystaat en ek het daar my gaan afsonder en nog 'n klomp goed bygeskryf. Is dit daai een wat op jou WhatsApp profile picture is? Ja. Want dit lyk so lekker. Ek het gevra wat was daai plekkie. Ja, dis, ons het 'n plaasprojek daar by Frankfurt op die Wilgerivier en. Ja. En dis, ek sê altyd, ou met community, maar jy moet ook solitude, jy weet, jy moet in gemeenskap wees, en dis nou 'n groot deel van my lewe, ek bly in die Echo gemeenskap, maar ou moet ook afsonder, en ek het, so dis nou lekker, dis 'n shack op 'n dek met 'n engine, so ek kan ry, ek het nou Vrydag het ook weer gedoen, ek ry so 5 kilos uit, en dan gooi ek anker op die rivier, en dan, ja, so dan bly ek op my huisie, rivierhuisie. Ja, dis baie lekker. Nee, dit lyk vry. Dit lyk regtig lekker. En dit bring ons sommer by vanoggend se tema bietjie uit van grense. Nou daar is nie baie grense daar op die rivier nie, maar ek lees die een verhaal van 'n vrou wat sielkundige toe gaan en dan sê die sielkundige vir haar: "Mevrou, jy moet meer boundaries stel." En sy sê dit klink ook meer, of jy sê in die boek, dit klink meer grand as mense nou sê boundaries. En dan ry sy daar uit by die winkelsentrum met die 2 vensters en die lekker gospel liedjie you came, wat is dit, from heaven to earth to show the way. Ja. En dan sien sy daarom nie die gestremde wat daar staan by die uitgang van die winkelsentrum nie, en dan ry sy by die kerk verby met die mooi palissade heininge, en dan sê sy vir haar man dat dit is wat die sielkundige sê. Dan sê hy, dis goed, ons gaan sommer ophou koerant lees en ophou televisie kyk, ons wil ons nie ontsteld nie. Ons moet 'n bietjie afstand kry. Ons kan nog die aftrekordertjies hê, maar ons moet 'n bietjie afstand kry. So deel sommer maar net bietjie vir ons oor jou belewenis van hierdie ding van grense stel. Daar's 'n mooi verhaal van 'n boer in Australië wat jy met ons kan deel. Wat beleef jy van mense wat nie betrokke wil raak nie? En dat dit klink mooi as ons sê terwille van self-care en terwille van onsself moet ons bietjie afstand hê. Ja, ek het actually daai eerste storie vir Nes tydskrif, vroue tydskrif geskryf oor die vrou wat die berader gaan sien. Ek dink ons sien baie keer, ons soek hulp eintlik om beter te voel, maar nie om beter te word nie. En as ek die evangelie reg verstaan, is die klem op beter word. God wil ons harte verander, ons beter mense maak. Ja. Maar dit gebeur buite die gemaksone waar ons verander. Ja.
En dit is interessant dat die stories is wat waarna jy nou verwys, Anton, want ons een van die aanvanklike temas vir die boek, titels vir die boek was die vreemde God en die grense van mense. Ja. Jy weet, dat kom ek begin daar. Jesus het eintlik die wêreld kom ontstel, vir al die godsdienstige wêreld met hoe groot God se genade is. En dit was sy vryheid wat mense eerder ontstel het as dat hy so stak op en so moeilik was. Jesus het nie met nog 'n klomp nuwe reëls gekom nie. Hy het eintlik vir ons kom wys wat staan agter die reëls en gesê dis die eintlike belangrike goed. Jy weet, sy disippels pluk koring op die Sabbat, dan sê hy ons kwaad. Dan sê hy maar die Sabbat is vir die mens gemaak, nie die mens vir die Sabbat nie, volgens Markus se weergawe. Yeah. En hy was nie sy hande volgens Joodse rituele nie. En dan sê hy maar julle is soos ouens wat die buitekant van goed skoon maak, maar nie die binnekant nie. Wit geverfde grafte, jy weet, vol doodsbeendere. En hy was dapper, hy was nie bang vir die status quo, almal se broek het gebewe as hierdie fariseers en tans instap. So, Jesus het mense verbaas, en hy het van die Romeinse soldaat, ek bedoel van alle mense, as jy 'n Jood was, het hy gesê, nêrens in die hele Israel sien ek meer geloof as by hierdie man nie. En hy het by 'n Samaritaanse vrou by die put gaan sit, en bedoel, daar het hy soveel grense oorgesteek, die grens, weet, ek bedoel, daar was soveel grense, wat as jy vat hoe die Jode oor die Samaritaan, hulle het die Samaritane nie net gesien as 'n vuil volk nie, hulle het hulle gesien as 'n sondaargroep, die dwaalleraars, hulle het volgens daai teks het hulle die wet verkeerd geïnterpreteer. En Jesus sê dit is so, julle het dit verkeerd geïnterpreteer, maar hy kyk dieper en hy offer hierdie vrou die lewende water. So dis 'n Jesus ding, die hele grense ding oorsteek. En is jammer dat die kerk partykeer geken word aan ons voorskriftelikheid eerder as aan ons vryheid. So kom ek begin by daai tweede storie wat ek in die boek vertel oor grense. Is die verhaal van die boer, Vrystaatse boer, wat daar in Australië gaan toer, en hy is daar saam met 'n Australiaanse boer, is hy op die plaas, en die boer, Vrystaatse boer, is vreeslik beïndruk met alles wat die Australiërs daar doen, maar een ding wat hy nie kan klein kry nie, is hulle is verskriklike groot plaas, daar in daai droë wildernis, wat hy nie kan klein kry nie, is hierdie ouens het nie, hy sien nie, hy soek 'n doringdraad, maar hy sien nie een nie, hy sien nie heinings nie, en dan sê hy vir die ou van Australië, vir die boer, dan sê hy, vraag hy vir hom, dan sê hy, maar waar is julle heinings? En dan antwoord die ou, en dan sê hy, here we don't erect fences, here we sink wells. Dan sê hy, hier het ons agtergekom in so wildernis, as jy wil weet waar jou dier is by die water, so jy breek fonteine oop, en dan weet jy waar jou dier is. En dis 'n baie mooi beeld, as jy die kontras vat, tussen Jesus en die fariseers, sadiseers, wetsgeleerdes, Esseners, die Leviete en die hele godsdienstbeweging van sy tyd, en met wie hy in baie konflik was, die evangelies is vol daarvan, is dat hulle wou grense span, en hulle wou wys wie's in en wie's uit, en maar Jesus het mense getrek, het gesê, kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is, hulle, daar staan in die begin van daai teks oor die verlore skaap, verlore seun, verlore muntstuk. Dit word ingelei deur die woorde, die fariseërs en die sadiseërs, die godsdienstige leiers was ontsteld, want 'n klomp sondaars het altyd agter Jesus aangekom. Ja. Jesus, ek bedoel, hy ons sy vryheid ontstel hulle. En Jesus is die een wat oor en oor in water is nogal sy tema, 'n metafoor waarmee Jesus beskryf word, en wat hy beskryf wat hy kom doen het. Hy sê vir hy Samaritaanse vrou, sê hy, maar ek gaan vir jou water gee, wat sal, jou diepste dors sal les. Ja. Hy sê, ek het die water wat lewe gee. En water word hierdie simbool, jy weet, en ek dink, die kerk word eintlik geroep om bietjie meer soos Jesus te wees, wat mense trek met liefde, as die ouens wat nou nog grense span, en nou nog weer daai game speel, en hulle eintlik net besig hou om te sê, wie is nou in en uit. Ja. En dan, daai vrou, die verhaal van die vrou, wat die berader gaan sien, met die hoop dat hy net vaar, sy hoop ook eintlik, as hy hom gaan sien al, hy gaan toch net weer sê, sy moet net nie ontsteld raak. Ja. Dis een baie gewilde ding, ons wil eintlik so half die nood ontvlug, jy weet die tannie daar by ons, by Echo, as ek by 'n kerk praat, dan sê sy, maar sy wil ook
sy wil eintlik nou nie by die kindertjies, die weeskinders betrokke raak nie, want dit ontstel haar so, jy weet, dit breek haar. Dan dink ek, so die kinders moet nou, die kindertjies moet nou maar eensaam wees, solank die ryk tannie se hart nou net nie breek nie. Yeah. En dis deel van hoekom ons, hoekom het lyk soos wat het lyk. Yeah. En ons werk baie met dwelm ouens, en als groot lesse te leer op vreemde plek, en een van die goed wat ek geleer het by dwelm ouens is, allemaal is eindelijk maar die sel. Ek het een keer saam met een heroïne ou op straat geslaap, en toe sê ek van, hoe voel het vir een heroïne addict om, ek dink ek die story ook in die boek, vir een heroïne addict om so te, hier so in die winkelvenster in die nacht te sit, en te kyk na mense wat verslaaf is aan geld. En dit het sy mind geblou, dat hy nie enigste verslaafde is, nie? Ja, ja. Jy weet, maar die vrou, die story gaan dan oor die vrou wat nou die berader dan vaas, sê, jy moet net nog meer grense, en dan sy so bly en, sy is eindelijk so dankbaar oor al die grense, die verkeinings, met die skerp punte wat amper symbolies deur die arme mense se hande sal steek as hulle te naby in die kerk probeer kom. En ek dink dis 'n probleem van ons tyd. Wat ons van die dwelm ouens, wat ek by hulle geleer het, is hulle sê die ouens verdoof pyn. Ons noem het dwelm baie keer 'n verdowingsmiddel. Okay. Een van die groot redes hoekom ouens aanhou. Daar's baie keer eksperimentele redes hoekom ouens begin, maar op die lang termyn as mense raak verslaaf aan verdowingsmiddels, dit verdoof die shame, die guilt, die skuldgevoelens, die leegheid, die eensaamheid, die donker wat hulle beleef. En die dwelm laat jou so 'n bietjie voel, jy is in 'n ander wêreld, jy voel beter. Yeah. En, maar dan sê hulle, but you can't numb selectively. Jy weet, numb beteken om afgestomd te maak, of te verdoof. Yeah. You can't numb selectively. As jy jou potentiaal om pyn en duisternis en hartseer en seerkry en guilt en shame en al die goeders, as jy dit verdoof, dan verdoof jy weerskante. Jy verdoof ook jou potentiaal om, sê nou maar hier is die gemiddelde gemoedslijn, nou verdoof jy hierdie onderste lijn. Jy verdoof ook jou potentiaal om lewe en oorvloed en betekenis en vrede en blydskap en allerhande sulke goed. So jy begin al hoe meer, uiteindelik gebeur daai hele ding begin afskuif. En jy dink jy verdoof, maar jy sak net al hoe dieper in die ding in. Because you can't numb selectively. So hulle sê op die hartmasjien, jy moet nie worry oor die, as die hartmasjien so gaan nie, op en af gaan nie, dis 'n teken van lewe, jy moet worry as die ding flatline. En dis asof ons baie keer eintlik wil hê, ons wil alles wat ons ontstel verdoof, maar daarmee verdoof ons ook ons betekenis, ons gevoel van betekenis in 'n donker wêreld, die gevoel wat 'n lig veronderstel is om te hê as hy skyn in 'n donker wêreld. So ons begin so met die joker lewe opsoek, die veilige plekke, en dan worstel ons met midlife crises, en ons is van ons koppe af, jy weet, ons voel verveeld, en ons voel, hoekom het maak my lewe nie sin nie, en ek beleef nie ook nie die liefde nie, nee, ek wil nie die swaar beleef nie, maar ek beleef ook nie die liefde nie. En jy weet, die ouds wat die meeste hoop het in ons land, is die ouds wat besig om 'n verskil te maak. Dis die ouds wat die lewendigste voel. Ek het ook lankal vir myself uitgefigure en gesê, ek moet nie probeer om lekker te voel die hele tyd nie, maar ek moet vra, wat laat my lewendig voel? Yeah. Weet die atleet wat oor die wendpaal hardloop, wat die wêreldbeek rekord in die 800 meter breek, of die 3000 meter, op daai oomblik, as jy pynmeters moet opsit, sal dit wys, maar die ou het van die meeste pyn in die, sy hart het nog nooit so vinnig geklop, sy hele wees het geskree, hou op, jy gaan uitbrand. Ek wil, maar dit is ook die dag wat hy sal sê, daai oomblik is die, hy sal die rest van sy lewe amper energie daar uitpik, is die oomblik wat ek die lewendigste gevoel, wat ek die gelukkigste was. En geluk lyk my gaan daar oor, dat ons maar kan sien vir die rollercoaster, dat ons die fees kan vier, maar dat ons die begrafnis ook kan hou. Dat ons, Ons beleef het by Ekke, ons of ons hou 'n enorme partytjie, ons nou 21 word, ons het springkastele gehad vir groot mense, en ons vier dit, dat van ons, ek het nou een van die ouetjies wat op straat gebly het, trou laas week, ons die hengske party gegooi daar, met sy troue, dat hy hierdie wonderlike, dit was hierdie hoogtepunt vir ons allemaal, want hy ran nou ons plaas, hy is nou manager by Ekke, vir hoeveel jaar nou troue, en hy begin 'n nuwe begin, en is so mooi, maar ons moes ook, kon op depressief raak en kwaad word en moedeloos raak en eensaam voel en ons moes al twee emosies beleef om die hele ding deur te sien en ek dink dit is mens met grense oorsteek as jy die lewe wil beleef. Ja, ek wil amper afsluit oor met hierdie tema, maar net weer terug na die Australiese boer, dan skryf jy in die boekie die vertaling daarvan vir ons is, maak julle tafels groter. So om vryer te wees, om in te nooi en nie heindings op te rig nie, beteken
almal welkom, alle sondaars welkom, selfs godsdienstig is ook by my tafel. En dan het julle so 'n laaste storie wat jy vertel van by die Ekko gemeenskappe het julle half die ding van as jy wil betrokke raak, want ons al baie sê keer sê ons kan nie by almal betrokke raak nie. Ons moet bietjie grense stel vir my eie behoud, maar raak minstens by een persoon betrokke. En dan gebruik julle die woord KGB. Sê vir ons gou ietsie daaroor, waarvoor staan dit? Ja, die KGB idee is die wel, ek het agtergekom, ek skuil bietjie agter wat ek wou doen. Ja. Jy weet, en ek, ons kan nou sê, ja, ons het hierdie huis en goed, en het my gevoel op 'n dag of die Here vra, nou Jaco, wat doen jy? Ja. En dan wil een mens, en die ander ding is, mense wat die hele tyd kom vra, as ouer die goed praat, maar moet ek nou allemaal help, moet ek nou vir elke kind een minstuk skiet? Ja. En dan denk ek, die Here vra baie meer as dit. Ja. Moet dit Reza had gesê, if you can't help 100, then help one. En die vraag is, terwijl ons organisaties ondersteun en ons gemeentegoeders doen, wat doen ek persoonlik? En die geheim is een undercover project. Dat ons hierdie ding begin, jy dra so'n baantjie, so'n zwart baantjie, wat jy herinner aan jou commitment. Jy kies iemand, een straatkind of een enkel ma, of iemand wat zwaar kry, en dan maak jy die drie commitments. Jy maak contact, en jy gee, en jy bid, maar jy bid nie soos iemand wat, ek sê altyd, voor jy bid, moet jy net uitfigure wie werk vir wie. Ja. Jy bid, jy meld aan vir dienst en jy sê, Here, hoe wil jy hierdie persoon help? En dan stap jy die lang, complicated pad met hierdie persoon. En jy is ook in it for the learning. Ek sê altyd, die tannie, daar in die plakkerskamp, die Pieters in plakkerskamp, as ek aan die ooste van Pretoria by die kerk praat. En ek wil hierdie ryk kerk tannie moet betrokke raak by die ou maatjie wat 7 weeskinders in haar shack versorg. Dan is dit nie so dat die ryk tannie net die ou tannietjie kan help nie. Ek dink as baie wat die ryk jong man kan leer by die arm weduwee wat al laaste minstuk gegooi het. En dis 'n redelike tema. Jesus sê ons sal van raakloop daar tussen. Hy sê ek was honger, ek was dors, ek was 'n vreemdeling. Ek dink die tannie van die ooste, die kerk tannie het vreeslik baie om te leer by die ou maatjie in die shack oor ons selfsugtig lewe, die vrugte waarin Jesus sê die boom geken kan word. En ek het gesien die help ding, as mens betrokke raak by iemand, werk op sy beste as jy ook bereid is om te leer. En as jy agterkom, maar daar was iets by 'n dwelm ou om te leer, daar was iets by, was by straatmense, baie om te leer oor Jesus. En, dit soos ou, een van die goed wat ek in die boek vertel, is die klomp straatmense wat in die kerk was, en hoe verbaas ek, hoe ek my vang, het ek verbaas was, want, misschien nou is hulle nooit in die eredienst nie, straatkinders en so aan. En dit was nogal iets om, daar was een prostituut en een straatkind en een dronkaard wat daar ingestrompel gekom het, sê ek, het was nogal iets om een rassist en een materialist en een prostituut en een dronkaard en een skinderbek en vol nog sondes in om een selfsugtige persoon om allemaal die Here so saam te laat aanbid. Het was amper een heilige oomblik en toe ek daai week het ek die quote gelees op Twitter wat sê, don't judge me because I sin different from you. So, ek dink ons met daai attitude probeer help, en die KGB idee, die hele idee in daai boek, het word nou breedvoerig bespreek, is gaan so 'n bietjie daar. Jaco, baie dankie vir die eerste gesprek, ons gaan nog so 2 weke saam gesels. So my uitnodiging hier in die begin van November aan julle is, sommer gaan maak die tafels groter. As jy dalk beplan hoe Kersfees gaan lyk, dink 'n bietjie oor hierdie, en maak kontak gee, en bid deur eintlik aan te meld vir diens. Baie lekker dag vir julle, mooi week verder.